Goeiemôre geliefdes, baie welkom hier so by ons byeenkoms hier in vereniging op die 3de Maart 2024. Mag Vader Yahweh aan elkeen van ons harte raak, sodat ons sy naam tot eer sal wees en dat ons al die lof en die eer alleen aan hom sal bring. En nou in die twee vorige afleweringe is daar gelet op die 9de en die 10de gebooie van die magswoorde van Vader Yahweh aan sy volk. Dit lei as volg: jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaag, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Dit mag jy nie begeer nie. Nou hier is breedvoerig gekyk na die gee van valse getuienis teen jou naaste, sowel as die gebod teen begeertes. Verder lees ons in Levitikus wat verder van ons verwagting, wat Vader se verwagting van ons is teenoor ons naastes. Jy mag jou naaste nie verdruk of beroof nie. Met geregtigheid moet jy oor jou naaste oordeel. Jy mag nie as 'n kwaadspreker onder jou volksgenote rondloop nie. Jy mag nie teen die lewe van jou naaste optree nie. Jy mag jou broer in jou hart nie haat nie. Jy moet jou naaste vrymoedig berisp, sodat jy om sy ontwil geen sonde op jouself laai nie. Jy mag ook nie wraakgierig of haatdraand teenoor die kinders van jou volk wees nie. Maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ons sien ook in Spreuke, en dit is nogal 'n redelike harde woord hierdie, in Spreuke 25 vers 17. Sit jou voet selde in jou naaste se huis, sodat hy nie van jou genoeg kry en jou haat nie. Gaan maar ook oor daai ding oor die drempel deurtrap. Laat hy nie genoeg van jou kry en jou dan haat nie. Levitikus 19 vers 17. Jy mag jou broer in jou hart nie haat nie. Jy moet jou naaste vrymoedig berisp, sodat jy om sy ontwil geen sonde op jouself laai nie. Dit het ons reeds na gekyk. Nou wat gebeur wanneer ons nie gehoorsaam is aan die insettinge rondom ons naastes nie? Wat is die gevolge daarvan? In die boek van Jeremia, hoofstuk 19, dui Vader Yahweh die verwoesting van Jeruselem aan. Hy dui die verwoesting van Jeruselem aan as gevolg van die nie nakoming van sekere voorskrifte nie. En Jeruselem in hierdie konteks beteken sy volk. Jeremia 19 vanaf vers 15 af. So spreek Vader Yahweh van die leerskare, die God van Israel. Kyk, ek bring oor hierdie stad en al sy stede al die onheil wat ek daarvoor gespreek het, omdat hulle hulle nek verhard het om na my woorde nie te luister nie. Ons sien ook in Jeremia 19 vers 6 staan daar: daarom, kyk, daar kom daar, spreek Vader Yahweh, dat hierdie plek nie meer genoem sal word Tofet en die dal van die seun van Hinnom nie, maar Moorddal. En ek sal die plan van Juda en Jerusalem in hierdie plek uitskit, en ek sal hulle voor hulle vyande deur die swaard laat val en deur die hand van die wat hulle lewe soek, en ek sal hulle lyke gee as voedsel vir die voëls van die hemel en die wilde diere van die aarde. Ons is baie naby in hierdie tyd waarin ons leef aan die uitspraak van Vader wat hy in Jeremia teenoor sy volk gedoen het. Hy sê, en ek sal hierdie stad maak 'n voorwerp van verbasing en bespotting,
Elkeen wat daar verbytrek sal hom verbaas en spot met al sy pla. Hierdie is 'n kragtige vers, vers 9 van Jeremia 19. En ek sal hulle die vlees van hulle seuns en die vlees van hulle dogters laat eet. En hulle sal elkeen die vlees van sy naaste eet in die belering en in die benoudheid waarmee hulle hulle vyande en die wat hulle lewe soek, hulle benoudheid sal maak. En ons sal so benoud word dat ons die vlees van ons naaste sal eet. Dis 'n gruwelike dag wat vir ons wag. Openbaring 21 vers 8. Maar wat die vreesagtiges aangaan en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars, die hoereerders, die towenaars en die afgodedienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. So die ongelowiges, die gruwelikes en die moordenaars, hulle is in elk geval ewig verdoem in die poel van vuur. Nou, hoe ver skiet ons nie ook tekort wat dit aan betref in die voorskrifte van Vader Yahweh nie? Wanneer ons vir onsself 'n leier wil aanstel, ons nader nou 'n tydperk van verkiesing in hierdie land. En ek dink elkeen van ons staan voor die deur van 'n sekere besluit wat geneem moet word. Moet ek of moet ek nie? En jy word gekonfronteer deur mense wat jou daai selfde vraag vra. Vir wie gaan jy stem? Vir wie moet ek stem? Kom ons kyk wat sê Vader se woord wat dit aan betref. En dit gaan spesifiek oor wanneer ons onsself vir onsself 'n leier oor ons wil aanstel. Nou, ons neem aan verkiesings deel en dan word individue verkies en aangestel wat geen agting vir Vader Yahweh het nie. Al leiers wat ons aanstel en kies, hulle het geen agting vir Vader Yahweh nie. Daar's duidelike voorskrifte in die skrif wat vir ons uitwys wie ons wel mag kies en as ons dan sou kies wie ons mag kies as leiers oor ons wat sy volk is. 'N Baie pertinente vers is in Deuteronomium 17. Ek lees vir ons die 14de en die 15de vers van Deuteronomium 17. Vanaf vers 14. As jy kom in die land wat Vader Yahweh jou sal gee en dit in besit neem en daarin woon en dan sê, ek wil 'n koning oor my aanstel soos al die nasies wat rondom my is. Want elke ander nasie rondom ons het 'n koning of het 'n priester of het 'n eerste minister of wat ek al. So wanneer ek dan daai land kom en ek wil so iemand oor my aanstel, dan sê vers 15, dan moet jy sekerlik 'n koning of dan 'n leier oor jou aanstel wat Vader Yahweh sal verkies. 'N leier wat hy sal verkies. Uit wie uit? Uit die midde van jou broers, dit wil sê uit die midde van jou naastes, moet jy 'n koning oor jou aanstel. Jy mag geen uitlander wat jou broer nie is nie oor jou aanstel nie. Dit is hoekom daar so 'n ongemaklike kriweling ontstaan wanneer iemand wat jy ag jou broer te wees sou sê, wat 'n wonderlike woord van my president. Ek wil graag hê ons moet kyk na Jeremia 13 vers 21 ook. Jeremia 13 vers 21. Let hoe pertinent is hierdie skrif van toepassing op vandag. Wat sal jy sê wanneer hy, dis nou Vader Yahweh, as hoof oor jou aanstel? Luister mooi, diegene wat jy self geleer het
om jou vertroude vriende te wees. Die wat jy self geleer het om jou vertroude vriende te wees. Wat sal jy sê as Vader Yahweh hulle oor jou aanstel? Sal wee jou nie aangryp soos van 'n barende vrou nie. Ons is in daai tyd, want die volkie word vertrap omdat hy bevriend het wat nie sy jou vriende mag wees nie. Daarom sal Vader uit die geleedere van die wat jy as jou vriende gekies het, 'n leier vir jou aanstel. En dan verkeer jy in barensnood. Kom ons kyk ook na Deuteronomium 28. Deuteronomium 28, daar die 36ste versie. Hier gaan dit nog steeds oor die verkiesing van 'n leier, oor jou, oor my as volk. Uit wie kies ons dan 'n leier? Daar staan in Deuteronomium 28 vers 36, Vader Yahweh sal jou en jou koning wat jy oor jou sal aanstel, na 'n nasie laat gaan, wat jy en jou vaders nie geken het nie. En daar sal jy ander gode hout en klip dien. Wanneer ons rondkyk in die huidige Christendom, is daar bitter min wat nie hout en klip dien nie, of wat nie in hout en klip gaan dien nie, of maar na 'n plek toe opgaan wat van hout en klip gemaak is. Die hout en klip verwys ook na dooie gode wat aanbid word. Nou, hoe die sogenaamde demokratiese stelsel van die saadlyn van die bose, heidiglik is ons in 'n demokratiese stelsel wat geskep is deur die saadlyn van die bose. Nou, hoe hierdie stelsel ons ook al wil oortuig om te stem. Ek weet julle het nog nooit 'n SMS of 'n WhatsAppie gekry of 'n oproep gekry en sê political survey wat jou wil dwing en neig en paai om te kom stem vir watter party ook al nie. So hierdie is 'n demokratiese stelsel wat deur die bose saadlyn daar gestel is. Hulle wil hê ons moet stem vir watter party ook al. Bring net jou stem uit. Nou, diegene wat vandag aangewys word om voorgestem te word as leier, voldoen beslis nie naasten by aan die voorskrifte van naaste, van Vader se volk se naaste nie. Ek gaan dit weer sê. Die wat vandag as leier oor ons aangestel word en verkiesbaar gestel word, nie een van hulle voldoen aan die vereistes wat Vader stel om ons naastes te wees nie. Geen een van die waarvoor gestem word, staan volkskap voor nie en is ook nie suiwer en apart gestel soos Vader dit van ons verwag nie. Stem ons wel vir hulle, dan trek ons saam in die juk, saam met die ongelowiges. So, daar is geen, kom ons sê dan nou, party vir wie ons kan stem as leier van daai partye wat oor ons sal regeer, wat apart gestel is vir die volk nie. Daar is nie. Daar was nog nooit eintlik nie. 'N baie goeie voorbeeld wat Vader ook vir sy disippels en vir die wetsgeleerdes as voorgehou het, as 'n voorbeeld van naaste liefde, is die baie bekende gelykenis van die Samaritaan. Ons lees daarvan in Lukas 10 vers 25. Die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Lukas 10 vanaf vers 25. En daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan wat hom versoek het deur te sê: "Meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En hy antwoord hom. Dis nou ons losser antwoord hierdie wetgeleerde. Hy sê vir hom: "Wat is in die wet
Wat is in die wetboek geskrywe? Wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? Wat is daar geskrywe? En hy antwoord en sê, jy moet Vader Jahwe lief hê uit jou hele hart, uit jou hele siel, uit hele krag en uit jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Toe sê Vader, ons losser vir hom, jy het reg geantwoord, doen dit en jy sal lewe. Maar hy wou homself regverdig, die wetsgeleerde, en hy sê vir ons losser, hy vra vir hom, en wie is my naaste? En ons losser antwoord hom met die volgende, 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval, en nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het 'n priester met daardie pad afgekom, en toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. Net so het 'n leviet ook by daai plek aangekom en hom gesien en ook ander kant verby gegaan. Maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom, en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. En hy het na hom gegaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi. Hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp en hom na 'n herberg geneem en hom versorg. En toe hy die volgende môre weggaan, hierdie is nogal baie kosbaar, toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom. En enige kostes wat jy nodig mag hê, sal ek jou betaal as ek of wanneer ek terugkom. Wie dan van hierdie, vra Messia, vra hy toe nou vir die wetsgeleerde, wie van hierdie 3 dink jy was die naaste van hom wat onder die rowers verval het? En hy antwoord, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het. Toe sê ons losser vir hom, gaan en doen jy net so. Sê dit nie nou al reeds weet nie. Vader se volk, wat met die Heilige Gees gevul is, is die enige volk, enigste volk, wat 'n barmhartigheidsgees het. Die enigste volk wat 'n barmhartigheidsgees het van nature ingebore. Ongelukkig gebruik ons daai barmhartigheidsgees teenoor die wat nie ons naastes is nie. Nou die man wat deur die rowers oorval is en half dood agtergelaat is, dit is verteenwoordigend van Vader se volk. Vader se volk is half dood en niemand gee om vir hulle nie. Inteendeel, hulle word al hoe meer verneder, vertrap en vernietig. Wetgewing word teen hulle opgestel en om hulle meer en meer in te perk. Julle geweet daar is omtrent 116 wette wat suiwer toegepas is om Vader se volk te kontroleer en te regeer. 116 wette spesifiek net vir Vader se volk. Nou die verbasende van alles is dat die volk se oë en ore nie oopgaan om te sien wat met hulle aan die gebeur is nie. Hoekom nie? Dis te maklik om in die stroom te gaan lê en saam die stroom te gaan. Ons gaan nie staan in die stroom om te sien wat met ons aan die gebeur is nie. En daarmee saam ook met in hierdie verhaal, ons kan nie regtig op die priesters en die leviete van die heidige volk kan ons staat maak nie. Ons kan nie op hulle staat maak vir leiding nie, want hulle kyk net na hulle eie belang. So is die misleiding van die volk ook aan die orde van die dag. Want indien hulle die waarheid sou begin verkondig, sal daar geen verdere finansiële voordeel vir hulle inwees nie. Hulle is mede verantwoordelik, heidige leviete en priesters, is mede verantwoordelik dat die volk ten gronde gaan weens gebrek aan kennis. Die barmhartige Samaritaan, wie is hy? Wie verteenwoordig hy?
Vader Yahweh, ons losser. Dit is hy is die barmhartige Samaritaan. Nou Samaria, julle sal sê maar Samaria is daar's ander volkere wat daar woon. Ja, dit is so. Kom ons kyk maar net na die Ethiopier wat met die wa gery het. En hy het uit die boek van Jesaja gelees. Hy was nie 'n Ethiopier soos wat ons vandag 'n Ethiopier ken nie. Hy was absoluut 'n Jakobiet, 'n Israeliet, een van Vader se volksgenote. En in dieselfde trant kyk ons na Vader Yahweh of dan die Samaritaan wat verteenwoordig is wat verteenwoordiger is van Vader Yahweh. Hy was ook uit Samaria uit. Uit die voorbeeld wat Vader vir die wetgeleerdes gegee het. Dit beteken dan nou nie, soos ek gesê het, dat die Samaritaan waarna verwys word nie 'n Israeliet was nie. Hier moet duidelik verstaan word dat niemand anders as 'n Jakobiet of 'n Israeliet ons naaste kan wees nie. Hoekom? Vader Yahweh wat ons Vader is. Hy is ons eerste naaste. Hy is ons eerste naaste. En met hierdie gelykenis van die barmhartige Samaritaan het ons losser beslis nie deur middel van hierdie gelykenis probeer aandui dat enige iemand en elkeen wat leef nou ons naaste is nie en so barmhartig kan wees teenoor die wat nie ons naaste is nie. Ons mag nie barmhartig optree teen die wat nie ons naaste is nie. Met hierdie gelykenis wys Vader Yahweh ons losser ons daarop dat hy sy volk wat vir dood agtergelaat word weer sal oprig. Dit is wat hy self ook geprofeteer het in Sefanja 3 ten opsigte spesifiek van die boervolk aan die suidpunt van Afrika. Hy self neem die volk na die herberg toe. Na sy herberg toe. Die plek van versorging. Vader Yahweh is ons versorging. Hy sê kom na my toe, almal wat moeg en belas is. My juk is sag, my las is lig. Hy is ons genesing. Hy en ons word volkome herstel wanneer hy terugkom. Dis belangrik om te verstaan dat hy met die gelykenis, daai twee pennings wat hy vir die herbergier vooruitgegee het vir die versorging van die gewonde man. Waarna wys dit vooruit? Dit wys vooruit na die 2000 jaar vanaf die vleeswording. Vandat hy self vlees geword het om versoening te bewerkstellig, om genesing te bewerkstellig tussen Vader en sy volk. Hy self het dit kom doen en dit was die vooruitwysing, die 2000 jaar vanaf dat hy vlees geword het en tot vandag toe is hy nog steeds 'n herberg vir ons genesing. En hy het daar aan die vloekpaal het hy as losser vir sy volk opgetree. Ons sien dit in Lukas 10 vers 35 waar hy ook verduidelik van die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. En toe hy die volgende môre weggaan, haal hy twee pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom en enige koste wat jy nog meer mag hê, sal ek betaal as ek terugkom. Ek sien ook in sy terugkeer, wanneer hy terugkom om sy volk te kom haal, sal ons absoluut in totale genesing wees. 100%. Daar gaan geen skand of vlek op ons wees nie. Daar het juist 4000 jaar verloop vanaf die skepping van Adam. 4000 jaar verloop tot en met die vleeswording van Vader Yahweh. Toe hy gesien het hierdie volk is op so 'n pad dat ek moet self ingryp hierso. En hy het vlees geword, want alleen so kon hy as losser vir sy volk optree. En dis nou reeds 2000 jaar nadat hy vlees geword het. So ons is eintlik nou in die 6de dag siklus
Vroeg in die 6de dag siklus ja. Van na die skepping van Adam af. En die 7de dag het nog nie aangebreek nie. Die 7de dag het nog nie aangebreek nie. Wat beteken Sabbat? Sabbat beteken volkome rus. Absolute rus. Vader Jahwe se rus. Dit het nog nie aangebreek. So, ons kan nie nou al, ons is in sy rus, maar ons kan nie nou al reeds in sy rus die 7de dag ingaan nie. Want daai 7de dag breek nog aan vir ons. Met hierdie gelykenis toon Vader Jahwe baie duidelik aan hoe ons teenoor ons naastes moet optree. En hy was ons, hy het ons as voorbeeld daarin voorgegaan. Ons sien in Matteus 25 vers 31. Matteus 25 vers 31. En wanneer die seun van die mens, dit is Vader Jahwe self, wanneer Vader Jahwe self in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon sit en voor hom sal al die nasies versamel word en hulle sal van mekaar afskei soos die herder skape en van die bokke skei en hy sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand versamel. Dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê: Kom julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. Dis baie duidelik ook deur hierdie skrifgedeelte dat die twee saadlyne moet ons kan verstaan van die begin af. En hy loop deur tot hier. Die aan sy linkerkant is die bokke en die aan die regterkant is sy skape, die skape van sy weide. So almal is nie skape en almal is nie bokke nie. So hy het hulle geskei en dit ook al reeds van die grondlegging van die wêreld af. Want ek het honger gehad, sê hy, ek het honger gehad en julle het vir my te ete gegee. Hy sê dit vir die regverdiges aan sy regterhand. Ek het vir julle want ek het honger gehad en julle het vir my te ete gegee. Ek het dors gehad en julle het my iets te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my gekleed. Ek was siek en julle het my besoek. In die gevangenis was ek en julle het na my gekom. Dan sal die regverdiges aan hom sê: Vader Jahwe, wanneer het ons u honger gesien en gevoed of dors en u iets te drinke gegee? En wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en gekleed? En wanneer het ons u siek gesien of in die gevangenis en na u gekom? Hier is die belangrike, hier is die kosbare van hierdie stuk is. En die koning sal antwoord en vir hulle sê: Voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders, sover jy dit en ek dit gedoen het aan die geringstes van ons broeders en susters, het julle dit aan my gedoen. En dit is die versigting van Vader, dat ons as naastes mekaar sal lief hê. Daarom kan ons beslis nie nalaat om die wie ons naastes is, om aan hulle goed te doen nie. Dit is 'n daaglikse uitdaging. Hierdie om goed te wees vir jou naaste is 'n daaglikse uitdaging. Want wat sien ons in Matteus 10? Van Matteus 10 vanaf vers 34. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Want ek het gekom om tweedrag te verwek tussen 'n man en sy vader, tussen 'n dogter en haar moeder en 'n skoondogter en haar skoonsuster. Ag, 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Vader Jahwe sê ons moet lief wees vir ons vyande. Nou kom ons kyk wie is ons vyande. In vers 36. En 'n mens se huisgenote sal sy vyande wees.
En dis die uitdaging om vir jou huisgenote wat jou vyande is, om vir hulle lief te wees. Wie vader of moeder, vers 37 daarvan, Matteus 10, wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie, en wie seun of dogter bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en my volg nie, hy is ook my nie waardig nie. Wie sy lewe vind, sal het verloor, en wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. Wie julle ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Tot sover. Ek wil ook net verder aanhaal vers 42 wat baie belangrik is, wat aansluit by die vorige gedeelte uit Lukas uit. En elkeen wat een van hierdie klein en elkeen wat een van hierdie klein kleintjies net 'n beker koue water laat drink. Elkeen wat hierdie kleintjies net 'n beker kouer water laat drink, omdat hy 'n disipel is, omdat hy my naaste is. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal sy loon sekerlik nie verloor nie. Ons lees in Matteus 5 vers 43 en ek gaan afsluit. Ons lees in Matteus 5 vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou laaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek en doen goed aan die wat vir julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word. Hier is die voorwaarde, ons moet goed doen, hoekom? Sodat ons kinders kan word van ons Vader wat in die hemele is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Want as julle lief het, die wat julle lief het, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? Ek sluit af met die gedeelte wat ons ook vanoggend na gekyk het, toe die wet hanteer is, die 10 gebooie, die magswoorde, uit Matteus 22, vanaf vers 37. Jy moet Vader Jahwe lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Baie dankie.